Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Nuus op S3. Die president van die ANC, Cyril Ramaphosa, sê sy party het die leierskap geneem in die proses om die regering van nasionale eenheid tot stand te bring. Ramaphosa doen verslag oor die meerderheidsparty se 100 dae in die RNE. Die ANC sê hy gaan strukture oprig om kwessies te hanteer wat die RNE-vennote geopper het, soos klousules in die Bela-wet en die nasionale gesondheidsversekeringswetsontwerp. Volgens Ramaphosa is daar geen beter alternatief om die land reg te ruk as die RNE nie. 100 days does not seem like a long time, but it is a significant milestone to gauge whether we are moving in the right direction or whether we are doing things differently and with more purpose. Our reflections, the reflections that we are making at this point in time, that although our challenges are huge, there is collective commitment to working together to tackle these challenges. And those who say we should not be working together with others need to come forward with alternatives that they believe can work. And thus far, we have not heard of any better option or alternative. Intussen het die ANC se viering van die RNE se 100 dae aan bewind 'n wanklankie gekry nadat een van sy bondgenote, die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party, nie opgedaag het vir die vieringe nie. Die SABC hoofsekretaris Solimapea sê hy deel nie die ANC se vreugde nie omdat die party met regsgesinde partye in die bed gespring het. Intussen het die ANC sekretaris-generaal Fikile Mbalula bekend gemaak dat vandag se bilaterale vergadering op aandrang van die SABC uitgestel is. Die SABC is geruime tyd reeds gekant in die samestelling van die eenheidsregering. Die slagordes is nou opgestel vir 'n bitter broederstryd. It's an unfortunate situation because today we're supposed to start with a bilateral meeting with the SACP. The GS of the Communist Party called me in the morning yesterday and asked for the postponement because of the event that is going to take place at 6. We put it at 6 and we can't reverse it because we wanted to cater for this bilateral meeting. Vroeger het adjunkt-president Paul Mashatile beklemtoon dat daar geen onenigheid op nasionale vlak in die RNE is nie. Op provinsiale vlak is dit egter 'n ander storie. Volgens Mashatile het hulle die Gautengse ANC gelas om die DA agter te laat, omdat die DA, volgens die premier Panyaza Lesufi, dit vir die ANC moeilik gemaak het om 'n regering te vorm. Mashatile sê hulle wil met die DA in die provinsie saamwerk, maar die bal is in die DA se baan. We actually see ourselves as one team. So when we are in cabinet and we are doing our work, we don't say, okay, me I'm from the ANC, you are from the Patriotic Alliance or the DA. We just say we are a GNU team. Die ANC se nasionale woordvoerder, Matlengi Bengo Motsiri, sê die 100 dae gaan nie net oor vierings nie, maar ook om aan die nasie verantwoording te doen. Action SA sê hy gaan druk uitoefen op president Cyril Ramaphosa om rekenskap te gee oor die FBS korrupsiebeweringe teen die minister van Justisie en Staatkundige Ontwikkeling, Thembe Semelani. Die party het verlede week daarop gesinspeel dat die president huiwerig is om teen Semelani op te tree. Action SA het 'n media-konferensie in Kaapstad gehou oor sy vertoning in die eerste 100 dae as een van die nuwelingpartye in die 7de parlement. Action SA sê hy gaan donderdag Ramaphosa se vraag- en antwoordsessie gebruik om die president regstreeks uit te vra oor Semelani se beweerde lening van die ineengestorte FBS bank. So there will be an opportunity to take up all the issues, all the correspondence, every comment we've made, the charges that we've laid, the letters to the public protector, the letters to the speaker. I'll be raising all of those issues and the fact that there's been radio silence from all the people in that regard. Action SA het ook gewaarsku dat hy nie gaan toelaat dat die Pala-Pala-skandaal in die vergetelheid verdwyn nie. Die party sê hy glo daar is 'n prima facie saak teen Ramaphosa, ondanks die nasionale vervolgingsgesag se besluit om nie te vervolg nie. If you or I were found with $580,000 in our couch, we would have to answer
in a court of law, because that is a criminal offence in itself. Where the money came from, that's another matter. Where the money went to, that's another matter. How did they try and follow that money and get it back, that's another matter. There are a whole lot of matters. But the fact of the matter is that there's a contravention of the Foreign Exchange Act in this country, and the President must account for it. Met verwysing na die onlangse gebeure in die Tshwane Metro, toe Action SA hom by die ANC en EFF geskaar het om die gewese DA-burgemeester Silje Brink uit te stem, sê die party hy het dit gedoen om homself te beskerm. We are now completely independent. The voters out there are aware now that Action SA is actually a totally independent political party. It's not aligned to any other party. We'll always act in the interest of the people of South Africa and to protect our own political party. Action SA sê hy het ook aan die parlement se gesamentlike konstitusionele hersieningskomitee geskryf om te vra vir hervormings wat mense onder verdenking sal verbied om parlementslede te word. Die Staatsdienskommissie se kwartaallikse bulletin skets 'n somber prentjie van die stand van die staatsdiens. Die kommissie wys veral op tekortkominge in die voorsiening van kantore vir staatsamptenare. Die bulletin dek die tydperk tussen 1 April en 30 Junie vanjaar. Die uitdagings liewer wissel van diensleweringskrisisse, die nie-betaling van diensverskaffers en klagtes oor onbevoegde en ondoeltreffende amptenare. Infrastruktuuruitdagings knou die departement van openbare werke en infrastruktuur. Daarom sukkel staatsdiensamptenare, veral by binnelandse sake, howe en polisiekantore, om 'n doeltreffende diens aan Suid-Afrikaners te lewer. Die kommissie beveel drastiese ingrypings aan. The Department of Public Works and Infrastructure has encountered challenges and inefficiencies as outlined in the PSC report on functional accommodation. Such challenges are as follows. The state infrastructure challenges. There's a lack of uniform guidelines for property investment decisions, resulting in fragmentation of the state portfolio. There are also funding challenges, where the underspending of budgets due to inefficiencies, exorbitant leases, outstanding debt to municipalities, and inadequate funding from low tariffs, as well as the significant repair and refurbishment backlogs, leads to deterioration. Nog 'n knelpunt is nasionale en provinsiale departemente se onvermoë om diensverskaffers, veral klein sakeondernemings, betyds te betaal. The number of invoices older than 30 days and not paid by national departments at the end of June amounted to 1,651 invoices with the rent value of 97 million. We want to re-emphasize again that when we look at these unpaid invoices, we should think about the small and medium enterprises because those small businesses are always on the receiving end when it comes to this, because they don't have capital to run their businesses even despite the payments. Die kommissie het tussen 1 April en 30 Junie vanjaar 90 klagtes hanteer, waarvan 46 menslike foute was en 44 aan staatsdiensgebreke toegeskryf word. Die Weskaap het 'n kommerwekkende aantal moorde aangeteken wat 2,6% meer is as in die vorige kwartaal. Dis volgens die jongste polisiemisdaadstatistieke. Die Nelson Mandela Bay Metro word veral geraak weens die toename in skietvoorvalle en moorde. Die naweek is 'n taverne-klant in New Brighton doodgeskiet. En nog 'n voorval is 2 vroue verlede week in Motherwell eenheid 12 doodgeskiet. 4 verdagtes is in hegtenis geneem en het in die hof verskyn. In Oos-London in die Oos-Kaap stel die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie ondersoek in nadat 'n bestuurder van 'n bakkie Saterdag 'n minibus buite 'n supermark in Beacon Bay uit die pad gestamp het. Videobeeldmateriaal wat sedertdien op sosiale media versprei is, wys hoe die minibus die oprit versper terwyl mense afklim. Die vermeende oortreder het die minibus met sy bakkie gestamp totdat dit ver genoeg geskuif het vir hom om uit te ry. Die ANC en die EFF het die beweerde daad van intimidasie veroordeel en die slagoffer versoek om 'n klag teen die oortreder in te dien.
In Welkom in die Vrystaat het die polisie voedselvoorrade wat na verskeie onwettige mynbedrywighede op pad was onderskep. Dit het zamazamas na die oppervlak gedwing om hongersnood te ontsnap. Tydens die Vrystaatse been van die nasionale operasie Valamgodi, wat onwettige mynbedrywighede wil hokslaan, is bedrywighede by een van die skagte heeltemal gestop. Die waardeketting van onwettige mynbou is ook blootgestel vanaf die manne ondergronds tot die goudkopers. Die taakspan wat Desember met hulle werksamehede begin het tot op hede ongeveer 3000 zamazamas in hegtenis geneem. Die Nobelprys vir ekonomie is vanjaar aan 3 Amerikaans gebaseerde akademici toegeken vir hulle navorsing oor wêreldwye ekonomiese ongelykheid. Simon Johnson, James Robinson en Darren Akomoglu het die belangrike rol ondersoek van maatskaplike instellings in die uitwissing van die ongelyke verspreiding van rykdom tussen lande. Hulle navorsing het gefokus op die nadraai van kolonialisme om te verstaan waarom globale ongelykhede steeds bestaan, veral in lande wat gebuk gaan onder korrupsie en diktatorskap. Die 3 is verbonde aan die Massachusetts Instituut vir Tegnologie en die Universiteit van Chicago. Die prys is die laaste van die Nobelpryse wat jaarliks toegeken word. Die wenners deel die prysgeld van sowat 19 miljoen rand. Net hierna meer oor voorbereidings vir matriek-eindeksamen wat volgende week begin. Bly by ons. Welkom terug. Bykomende sekuriteit sal tydens die matriek-eindeksamen by skole ontplooi word wat geleë is in gebiede met 'n geskiedenis van protesaksie wat onderrig ontwrig. Die Gautengse LER vir onderwys, Matome Cholani, het tydens 'n media-inligtingssessie 'n beroep op gemeenskapslede gedoen om leerlinge toe te laat om vreedsaam vir hul eindeksamen voor te berei. We are urging communities that even if they want to disrupt a strike for water, electricity, whatever they want to strike for, keep away from our schools. Our children are writing exams. Dit is nou minder tot die 2024 matriekeksamen. Leerlinge sal vanaf 21 Oktober tot 28 November hulle eindeksamens aflê. Cholwane sê meer as 10.700 merkers is in die provinsie aangestel. Die LER se aankondiging volg op Umalusi se kommer dat die departement van basiese onderwys personeeltekorte ondervind. No cell phones and smartwatches will be allowed. They are banned. So our learners, candidates, they should not bring this. Don't smuggle them in. It will be considered as cheating. We have introduced advanced scanners in 2023. And really, all our learners as they enter the examination centers, they are scanned to reduce the smuggling of obviously these devices. 'n Streng waarskuwing is uitgereik teen leerlinge wat gedurende die eindeksamenperiode aan oneerlike praktyke deelneem, soos om vraestelle by swendelaars te koop. Intussen sê die Gautengse onderwysdepartement dat sterk sekuriteitsmaatreëls steeds in plek is om enige vraestellekkasies te verhoed. We've added an extra layer of packaging to the question papers that they go out. And what happens is along the value chain and the distribution process, there are monitors at each point, all the way up to and including the actual examination center, where this packaging is checked to ensure that nobody has opened the box or opened the question papers to any degree or any extent. Die Gautengse onderwysdepartement is vol vertroue dat die provinsie verlede jaar se matriekslaagsyfer van 85,4% sal oorskry. Die uitslae word op 16 Januarie 2025 verwag. Matriekleerlinge in die Noord-Kaap sê hulle is gereed vir die matriekeksamen wat volgende week begin. Sekere privaat skole in die provinsie wat deel is van die onafhanklike eksamenraad het reeds van dese week hulle eksamens begin aflê. Die Noord-Kaap het verlede jaar die laagste slaagsyfer in die land behaal, naamlik 75,8%. Die einde is in sig vir Amogelang Lekweni. Sy is gereed vir die laaste eksamen van haar 12 jaar lange skoolloopbaan. Lekweni is vol vertroue dat haar punte goed genoeg sal wees
om volgende jaar universiteit toe te gaan. I've been going through past papers and going to school the past few weeks to gain extra knowledge from my teachers, and they've been helpful. Refilwe Molepo sien ook reeds daarna uit om volgende jaar kinematografie in Kaapstad te studeer. Sy is voorbereid vir die eksamen en hoop om goeie punte te kry. What I'm hoping for is 5 distinctions. That is what I'm really praying for. And looking at my marks right now, it is possible. I just need to put in the hard work and, continue being consistent like I am. Die Suid-Afrikaanse Onderwysersunie glo hulle lede is gereed vir die eksamen. Sekere skole het programme wat bykomend is tot die winter- en lentekampe wat die departement aanbied. Maar hulle is bekommerd oor die impak van die departement van basiese onderwys se finansiële probleme. Tydelike aanstellings wat in Julie begin het by skole, nou in die 3de kwartaal, daar is heel wat van hulle wat nog nie betaal is nie. Ons vat ook baie lank aan die begin van 'n jaar as die skool begin om tydelike mense betaal te kry. Daai ratte loop stadig en dit het definitief 'n invloed op 'n onderwyser se energie en op sy gedagtes en op sy voorbereiding, want sy aandag is veronderstel om by 'n klas te wees en by voorbereiding vir 'n les op aan te bied. En dan is hy die bekommernis, waar gaan my kos vandaan kom, waar gaan ek my huis mee betaal, waarmee moet ek my kar betaal? Openbare skole se eksamen begin volgende maandag met Engelse en Afrikaanse vraestelle. Die Noord-Kaapse Onderwysdepartement sal die media later van dese week oor sy gereedheid inlig. Ulrich Hendriks, SABC Nuus, Kimberley, Noord-Kaap. Die ma van 'n gestremde kind wat in 'n massa-skietery in Orange Farm, suid van Johannesburg, dood is, sê sy voel hulpeloos omdat sy nie daar was om haar kind te red nie. 7 mense is dood toe die eienaar van 'n taverne op mense in 'n huis losgebrand het. Die skietery het blykbaar gevolg nadat hy vroeg gisteroggend in 'n onderonsie betrokke was met 'n familielid van die slagoffers. Die verdagte het homself daarna by sy huis in Everton doodgeskiet. Geestelike leiers het die familie van die slagoffers besoek. Die ma van die slagoffer sê sy is gebroken na die tragiese dood van haar kind. Ek weet nie wat om te sê nie. Dit is 'n verskriklike slag vir my. Ek wens net ek was daar. Ek sou gevra het skiet liewer vir my en nie my kind nie, net om die lewe te spaar van my liewe kind. 'n Vrou en 'n 1-jarige seentjie is in die skietery gewond. Oorlewendes van die skietery sê hulle is erg getraumatiseer. Die godsdienstleiers sê dringende optrede is nodig om misdaad in die gebied te bekamp. The religious sector is a need, but now we should not only be reactive. We must always be seen, because I'm also a member of Moral Regeneration. Never mind, this area is a new area. It's informal settlement within Drizik and between Palm Springs and area of Orange Farm, but it's a part of Orange Farm, Greater Orange Farm area. There are no churches here. Intussen sê die familie van die 1-jarige seentjie wat in 'n hoë sorgeenheid opgeneem is, dat hy buite gevaar is. En kom ons kyk hoe die markte kort gelede om 8 uur vertoon het. Ons sportsegment volg net na die reklamebreek. Bly by ons. En dit is al vir vanaand. Onthou nou, daar is geen Afrikaanse bulletin môre aand nie, weens die sokkerwedstryd. Dit is om Bafana en die Kongo. Maar ons sien dan weer Woensdag aand. Totsiens. Goeienaand en welkom by die weer. Kom ons kyk na ons weervooruitsigte vir vandag en môre.
Vir vannag sien ons, daar is 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land, dan is daar 'n 60% kans vir reën in dele van KwaZulu-Natal en dan ook langs die ooskus. Vanmôre word reën steeds verwag in dele van die land, 'n 60% kans vir reën in dele van Limpopo, Noordwes, Gauteng en dan ook in die Vrystaat. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Gauteng en dan KwaZulu-Natal en Vrystaat. Daar is ook 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat dan rowwe see toestande veroorsaak langs die Weskus. Vanmôre steeds sterk wind met rowwe see toestande wat verwag word langs die suidkus. Dan is daar ewige donderbuie in dele van Gauteng en dan Noordwes. Dan is daar ook laastens 'n waarskuwing uitgereik vir veldbrande wat verwag word in dele van Limpopo en dan ook in groot dele van die Noord-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng, Pretoria 18:29 en dan Johannesburg en Vereniging albei 14:28. In Limpopo enkele buie en donderbuie, Phalaborwa 16:20 en dan Lephalale het 'n maksimum van 30. Mpumalanga nat in die provinsie Sekunda 15:19 en Skukuza bereik 'n maksimum van 20. KwaZulu-Natal, Ulundi 11:19, Potchefstroom 11:17 en dan Durban 15:20. In die Oos-Kaap koel in die provinsie Kumane 4:18 en dan Oos-London 12:18. In die Weskaap sonnig in Vredendal met 'n maksimum van 33 en dan Riversdal het dan 'n minimum van 9 en 'n maksimum van 23. Warm in Springbok met 'n maksimum van 30. Appington 18:36 en dan Carnarvon het dan 'n minimum van 9. Enkele buie en donderbuie in die Vrystaat, Frankfurt 6:24 en dan Bloemfontein 12:29. Ons laaste provinsie is Noordwes, verspreide buie en donderbuie. Ons sien ons maksimum temperature is bo 30 grade. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.